Dit is vandag Vrydag en dit is 10 Oktober. Ek lees vir jou Psalm 1 vers 3. Dit gaan goed met die mens wat nie die raad van die goddeloses volg nie. Nie met sondaars omgaan en met ligsinniges saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind en 'n dag en nag oordink. Hy is soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. Die tema vandag is die waarde om God se woord te bestudeer. Ons almal weet dat ons moet eet sodat ons aan die lewe kan bly. Ook het ons geestelike lewe geestelike voedsel nodig. En die kos waarop ons gees floreer is die woord van God. 'n Mens se liggaam gaan agteruit en raak swak wanneer jy vir lang tyd nie eet nie. As dit onbeperk aanhou, gaan jy dood. Ongelukkig kan 'n mens nie jou gees sien nie. En jy sien nie hoe jou gees agteruit gaan en swakker word as dit nie gevoed word nie. Maar jy beleef dit dat jy nie geestelik op 'n goeie plek is nie. Jou behoefte aan geestelike kos is dit net so groot soos jou behoefte aan regte kos om te eet. Ons geestelike kos vind ons juis wanneer ons die woord van God bestudeer. Die mens wat sy krag en geestelike voedsel by God se woord vind, is dan soos 'n groeiende boom wat by waterstrome staan. Die idee van 'n boom by waterstrome spreek van lewenskrag, standvastigheid, vrugbaarheid en mooiheid. Wat water vir 'n boom is, is die woord van God vir die kind van God. Die lewe van die regverdige is geheel en al van die water van die woord afhanklik. Die vrug wat aan die regverdige se boom sigbaar is, is die natuurlike gevolg van die verborgenheid aan die woord van God. Tyd in die woord is van onskatbare waarde. Dit is juis God se woord wat ons lewe rig en lei en ons deur die lewe laat reis. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u woord wat ek in my eie taal kan lees. Ek wil graag genoeg tyd daarin spandeer om dit te lees en te bestudeer. Help my asseblief daarmee. Amen.